kan beter vraag na Kersfeespryse begin ondersteun. In hierdie week se AMT vleispryse oorsig moontlik gemaak deur Zematic Irrigation Systems, gaan kyk ons na hierdie tendense en ander prysbewegings in die vleis- en voerbedrywe van Suid-Afrika. So maak seker om dit nie te mis nie. As ons sommer dan afskop weer met die beesvleisbedryf, het ons gesien dat die nasionale gemiddelde speenkalfprys gestyg het vir kalvers tussen 200 en 250 kg na R31.80 per kilogram. Uit die handverkope het op R32.82 per kilogram verhandel laasweek vir hierdie spesifieke gewigklas en is steeds meer as 8% laer as wat ons 'n jaar gelede gesien het, toe dit op R34.62 per kilogram verhandel het. Ligter kalvers onder 200 kg daal so bietjie na R31.29, met swaarder kalvers bo 250 kg ook laer op R28.80 per kilogram. Die gemiddelde prys in die Vrystaat verhandel op R32.75, terwyl die prys in die Wes-Kaap op R33 per kilogram verhandel het. Ek wil daarom ook net noem dat hierdie die gemiddelde pryse op 'n spesifieke of vir die week se veilings is en dat kwaliteit, die tipe diere, as ook die vraag en die aanbod op 'n spesifieke veiling, die vraag natuurlik as ook die pryse sal affekteer. Ons het dan ook gesien dat die A23 karkasprys bietjie hoër verhandel het op R53.04 met die C-graad prys wat styg na R46.28 per kilogram. Ek dink dat die A-graad pryse as ook die C-graad pryse verder kan styg tydens Desember wanneer vraag steeds relatief hoog behoort te bly. Speenkalfpryse, soos laasweek ook genoem, behoort nog bietjie te styg tot en met die einde van die jaar of ten minste rondom huidige vlakke te verhandel. Van Januarie tot middel Februarie kan ons egter sien dat kalfpryse baie weerstand kan begin kry. In die skaapbedryf het die nasionale gemiddelde stoorlamprys dan verder gedaal en staan dit nou op R37.31 per kilogram met die gemiddelde slaglamprys op R37.23. As ons net na direkte verkope gaan kyk, staan die stoorlamprys op R38.90 met die slaglamprys op R37.99. Die laer gemiddelde prys was gedryf deur laer pryse veral in die Noord-Kaap en in Limpopo, waar die pryse onder die R37 merk verhandel het. Die gemiddelde stoorlamprys in die Vrystaat verhandel egter op R39.50 met die Wes-Kaapse prys so hoog soos R42 per kilogram. Die prys in Natal is ook op R42. Die A23 karkasprys het weer bietjie gedaal en staan op R87.69 met die C23 ouooi prys wat daal na R63.89. Ek dink steeds ons kan nou beter slagpryse verwag met die vooruitskattings wat toon dat ons bo die R90 merk kan wees teen einde November. Soos laasweek ook genoem, ons is ongelukkig nou in 'n tyd wanneer lampryse gewoonlik daal soos wat ons nou gesien het. Die vooruitskattings wat gebaseer is op vorige jare se prysbewegings dui aan dat lampryse nou kan bly daal tot einde Januarie, stabiliseer min of meer tot einde Mei maand en dan weer skerp styg in Junie en Julie wanneer ons gewoonlik min aanbod sien. Maar ek hou julle op hoogte as iets in hierdie vooruitskattings verander. In die wolmark het pryse so bietjie gestyg met die RWS prys op 'n skoon prys van R162.01, terwyl die nie RWS wolprys gestyg het na R159.68 per kilogram. In Australië het die gemiddelde prys met 0,62% gestyg na 11,32 Australiese dollar per kilogram. Daar word bietjie bale nou teruggehou sodat die mark nie heeltemal plat val op die oomblik nie. Daar is 'n relatief goeie vraag, maar nie soveel soos gewoonlik wat ons hierdie tyd van die jaar sien nie. En is dit nie genoeg, of is vraag ten minste nie genoeg om al die aanbod te kan absorbeer nie. Opgehoopte aanbod, wat ongelukkig nou resultaat van dit is, kan enige sterk opwaartse momentum in pryse teenwerk in volgende jaar. Vandag het ek dan 'n eksklusiewe aanbod van Zematic om met julle te deel. Vir 'n beperkte tyd kan jy afslag kry op hulle spulpunte wat gebou is om vandag se uitdagings aan te pak, maar ook gereed is vir môre se vereistes. Zematic se spulpunte is ontwerp vir doeltreffendheid, waterbesparing en optimale opbrengsbestuur. Moet hierdie kans nie misloop nie. Stuur vir my 'n WhatsApp op 0731402698 met die skakelwoord pivot om jou afslag vandag te verseker en neem die volgende stap na volhoubare, doeltreffende boerdery. Groei saam met Zematic.
Hoendervleispryse styg weer soos laasweek ook verwag, met die gevriesde ex-abattoirpryse op R33.81, varspryse styg na R34.23, met die EQF-prys laer op R31.29 per kilogram. Ek voel dat hierdie pryse huidige vlakke moontlik kan handhaaf vir die res van die jaar, met 'n klein styging wat ook moontlik is, weens vraag wat moontlik dan ook kan verbeter, soos ons nader aan Kerstyd beweeg. Daar was ook bietjie positiewe beweging in die varkpryse gewees, met die nuutste spekvarkprys wat styg na R32.87, die vleisvarkprys styg ook bietjie na R33.48, met die nuutste worsvarkprys 2.6% hoër op R25.56 per kilogram. Die verwagting is steeds dat hierdie pryse naby aan huidige vlakke behoort te bly, maar nie verder opwaarts behoort te beweeg nie, en kan hierdie vlakke dan handhaaf tot net voor Kersfees, maar kan dan begin daal soos ons in die nuwe jaar in beweeg. Bokpryse het ook bietjie gestyg die afgelope week, met die nuutste grootbokprys op R41.92, kleinbokpryse styg na R63.52, mediumbokke staan op R47.87, terwyl bokoeipryse gestyg het na R52.08 laasweek. Bokpryse kan nou sywaarts bly tot in Januarie, maar tradisioneel sien ons 'n skerp daling in Februarie elke jaar, en ons verwag dan dus dat volgende jaar Februarie bokpryse redelik kan begin daal. In die voermark het die nuutste gemiddelde graad 1 lucernprys vir die prosent onveranderd gebly op R3.000 per ton. Supreme staan steeds rondom R3.900, met graad 2 lucern tans op R2.600 per ton, afhangende van die hoeveelheid vreemde materiaal. Die Weskaap koop daarom nog steeds Supremes aan, terwyl uitvoere nog steeds aangaan, wat pryse dan op hierdie vlakke hou. Die hoë mielieprys veroorsaak steeds dat van die melens heeltemal produksie gestaak het, wat 'n natuurlike tekort aan chop in die markte veroorsaak, met die gemiddelde prys wat nog verder gestyg het en verhandel nou op R4.700 per ton. Die mielieprys speel natuurlik 'n baie groot rol om die choppryse ook te bepaal, met baie goedkoper mielies wat moontlik begin inkom na ons buurlande en ons huidige prys dalk op 'n hoogtepunt laat verhandel. Maar ons dink steeds, pryse kan relatief hoog bly vir die res van die jaar, wat natuurlik choppryse ook op 'n baie hoë vlak kan hou. Ek dink so van middel Maart volgende jaar kan mieliepryse of al witmieliepryse sterker in 'n afwaartse tendens begin beweeg, waar dalk choppryse ook saam kan aftrek. Los dan asseblief vir ons kommentaar op ons Facebook as ook YouTube kanale. Ons wil graag van julle hoor en saamgesels oor wat julle plan, waarna ons ook kan kyk in die statistiek. Jy is dan ook welkom om by een van ons WhatsApp groepe aan te sluit. Ons deel al die inligting soos verslae en spesiale aanbiedinge daar met almal. Stuur vir my 'n WhatsApp op 0731402698 met die skakelwoord groep, dan sit ek jou op een van ons groepe. Ek sit ook al die skakels in ons sosiale media platforms in die beskrywing onderaan. Hierdie video's word moontlik gemaak deur Sematic Irrigation Systems. Ek is Dr. Johnny van der Merwe en dankie dat jy ingeskakel het.